Here. Dankie vanmôre is daar net een naam. Dis die naam van Jesus Amen. Christus, Seun van die lewende God. Dankie Jesus. Dankie vanmôre, Here, dat die enigste eis wat U by ons het, glo. Glo onvoorwaardelik, glo in die Seun van God, glo dat hy opgestaan het, glo dat hy in die regterhand van die Vader is, glo dat hy die Heilige Gees gestuur het. En vanmôre, Here, word hierdie wêreld kleiner en God groter. In hierdie wêreld word vanmôre minder en U word groter, Here. En ek bid vanmôre, openbaar U self dat die heerlikheid, die krag, die majesteit van hierdie God vanmôre in hierdie plek sal manifesteer, dat God verheerlik sal word, en ons eer en dankie daarvoor. Dankie, want ons weet, touching Jesus is all that matters, want die oomblik, wanneer ons U raak, raak ons Vader se hart, en ons loof U daarvoor, ons prys U vir dit, goddelike naam van Jesus Christus. Thank you, Lord. Glory, prys sy naam. Die Here bly goed. Ja, prys sy naam. Praat oor die uitstorting van die Heilige Gees, maar vanmôre wil ek net gou een ding op die tafel sit. Rondom die gebeure wat oor die wêreld besig is om totaal al die aandag te kry. En ek gaan net een skrif vir u lees en al wat ek wil sê rondom die dinge wat nou gebeur. Hy sê in Numeri hoofstuk 23 vers 24, kyk 'n volk wat opstaan soos 'n leeuwin en soos 'n leeu verhef hy hom. Hy gaan nie lê voordat hy roof en eet en die bloed van die wat verslaan is drink nie. Toe sê Balak vir Bileam, jy moet hulle glad nie vloek nie, jy moet hulle glad nie seën nie. Met ander woorde, hierdie is die jong leeu wat opstaan. Op hierdie stadium in die einde van Iran-Israel. Die jong leeu staan op, al wat ek wil sê. Die leeu, die stam van Juda, gaan homself openbaar. En hierdie is die voorloper van Esegiel 38. Dis verseker besig om af te speel. Goed, dis al wat ek nou wil praat. Geen politiek vanmôre nie. 'n Rooikappie is baie gelukkig. Ons het hom nie in ons gedagtes vanmôre nie. Ontvang. Dis my boodskap. Dis die tema van my boodskap. Kyk tweeledig na ontvang. Vang hom of ont hom. Breek hom op. Ek gaan hom ontvang of ek gaan hom nie vang nie. Sterk woord, 'n baie sterk woord. Dis 'n gewellige sterk woord. En die woord staan in die woord van die Here baie prominent in een van die grootste gebeure wat die eindtyd kerk wat die eindtyd kerk aanraak en aanspreek. En God se wil is dat ons gees sy blyplek, sy dwelling place moet wees. En Daniël het gisterand gepraat van die hand van God op jou lewe. En ek wonder hoeveel van ons het die hand van God al op jou lewe ervaar, dat jy voel jy wil doodgaan. Maar, dat jy vir hom sê, moenie jou hand wegvat. Want ek is bewus van die teenwoordigheid. Ek is bewus van die goddelikheid. Ek is bewus van die grootheid. Ek is bewus van die almag. Here, moet net nie u hand wegvat. Al moet ek doodgaan, is okay. Moenie u hand afval nie. En dis wat ek hier, ons moet almal vanmôre kom, ouens. Hierdie is vir my van kardinale belang. Die Heilige Gees soek 'n dwelling place. En daarom moet ons siele, ons sielswese, moet ons totaal toelaat dat die Heilige Gees alleen reg en beheer in jou lewe het. Dit gaan alles oor transformasie, dit gaan oor 'n mind, dit gaan oor 'n mindset. Hoekom dink julle is dit so belangrik dat die wapenrusting altyd begin met die helm van verlossing? Want hierdie denke
En die geeswêreld is altyd in 'n geveg. Dis altyd in 'n gestryery en dis waarom 'n mens sukkel om in jou oorwinning te kom. Onthou, Jesus het die doodshou, het hy geslaan aan Golgotha, sodat, hoekom? Hy het gesterf, hy het die vyand uitgeklee, sodat hy in jou en in my kan lewe. Niemand anders nie, net die Gees van die lewende God. Ek wil hê ons moet gou kyk daar na Genesis 32, vers 24. Maar Jakob het alleen agtergebly en 'n man het met hom geworstel tot dagbreek. Dan het gisterand gepraat van 'n man, God. Ons is na sy beeld, sy gelykenis geskape. Wie is hierdie man? Christus. So hy het met hom geworstel. Ouens, hier's 'n groot geheim opgesluit in hierdie woordjie worstel vanmôre. As jy 'n deurbraak soek, gaan jy moet worstel. Partykeer gee God vir jou 'n ding, jy dink nog net, dan gee hy dit vir jou. Ander kere moet jy worstel om jou deurbraak te kry. Hoekom? Want as jy geworstel het en jy kry jou deurbraak, waardeer jy dit. Want dis die geskenk wat ons kry. Alright, vers 25. En toe hy sien, dis vir my baie interessant, dat hy, God, kon hom nie oorwin nie, slaan hom op sy heubeen, sodat die heubeen van Jakob uit lid raak in die worsteling met hom. God kon hom nie oorwin nie, hoekom nie? Hy was persistent. Hy het gesê, ek sal u nie los, voordat u my nie vee nie. Ons wil die seën hê, maar ons wil nie die worsteling hê. Ons wil die lekker pakket hê, maar ons wil nie gaan beklei vir hom nie. Ons wil die gemaklik hê, maar ons wil nie gaan stoei vir hom nie. Ons wil te maklik die handdoek ingooi en sê, alright, maar weet jy wat, ek het nou al gebid en die Here gee nie, dis seker maar nie sy wil nie. Nee, hy het vir jou woord gegee wat hy vir jou wil doen. Jy moet worstel, want Jakob hou nie van wie Jakob is nie. Hy like homself niks. Maar Jakob kom op 'n goeie plek. Hy moet van die sielsdimensie, die vlees, moet hy ontslaa raak, dat die geesdimensie kan oorvat. Dat hy kan oorwin en dat hy kan sê, daai ou Jakob is begrawe, ek staan op in 'n nuwe lewe in Christus. Dus ek kom ons deur die doopwater gegaan. OK, vers 26, toe sê hy, laat my gaan, die dag het gebreek, maar hy antwoord, ek sal u nie laat gaan, totdat u my geseën het nie. Weet jy waar gebeur dit? Ouens, ek het gister 'n worsteling in my lewe gehad, ek het gister God se hand op my lewe gevoel, dat ek op die vloer gelê het en gesê het, al maak u my dood, u sal nie u hand afvat. Ek weier. Al kos dit dan my lewe. Was jy so desperaat? As jy met daai desperaatheid in jou lewe kom, kan ek vanmôre vir jou sê, jou deurbraak's baie nader as wat jy dink. O Here, nou word ons bekommerd. Wie wil nou worstel? Ons wil die lig aansit, ons wil Pick n Pay toe gaan, ons wil 'n Kentucky gaan koop, alles kits. God moet ook net daar wees as ek die switch aansit. Hy werk nie so nie. En hy vra hom, God vra hom, hoe is jou naam? Hy sê Jakob. En God sê, jou naam beteken vanmôre jou karakter. Jou naam vanmôre sê wie jy is. God koppel jou karakter aan jou naam. OK. En hy sê Jakob. En God sê ek like dit. Want Jakob beteken leenaar. Hy sê, toe sê hy, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het geworstel met God. En met die mense. En het oorwin. Wow. Met God geworstel. En oorwin. Daarop vra Jakob en sê, maak tog u naam bekend. En hy antwoord, waarom vra jy tog my naam? Hoekom vra jy my naam? Jakob het geweet met wie beklei hy. Hy het geweet met wie stoei hy. Hy het geweet met wie hy 'n worstel. Hy het geweet. Maar hy wil 'n confirmation hê.
Jy sien, ons wil baie keer vir die Here sê, okay, maar Here, waar is U nou, en hoekom nou dit, en hoekom nou hierdie? Nee, hy vra hom, hoekom wil hy, en hy sê vir hom, hoekom wil jy my naam hê? En wat het God gedoen? God ignoreer die vraag. God wil vanmôre jou vraag ignoreer. Hy wil jou antwoord. Maar hy kan jou net antwoord as jy gereed is om te ontvang. Want hy kan nie in 'n ongelowige hart kom sien nie. OK? Toe noem Jakob die plek Peniel, want hy het gesê, ek het God gesien van aangesig tot aangesig. En tog is my lewe gered. Daar's 'n hele klomp wat sy aangesig gesien. En hulle het gebly lewe. En die son het vir hom opgegaan, net toe hy Peniel verby wees, en hy was mank aan sy heup. En daar's die bewys. Paulus skryf 'n baie interessante ding. Hy sê, ek dra die littekens van hierdie evangelie. Wat is jou litteken vandag? Gebroke hart? As jy 'n gebroke hart het, is jy op die beste plek. Die Bybel leer my dit. As jou hart gebroken is, het jy blydskap. Want God kyk na die hart. Dis nie 'n uiterlike nie, omdat dis nie emosionele nie, dis nie hoe ek voel ding nie. Dis 'n ding wat ek hier beleef in my gees. My gees is gekoppel met God se kosbare, wonderlike Heilige Gees. En daarom verstaan een ding baie belangrik, totdat jou en my siel se wil en krag nie gebreek is nie, en altyd in beheer wil wees, kan die Heilige Gees nie werk nie. Daarom, om die woord en die krag van die woord te kan leef, te kan beleef, te kan uitleef, moet alles oorgegee word aan die Heilige Gees. Anders was die hele evangelie verniet. Dan was dit verniet. Dan het Jesus verniet kom sterf. Dan alles is verniet. OK, want wat was die belofte? Ek los julle nie as wese nie. Ek weet julle is hartseer. Hy sê dit vir sy disippels. Ek is op pad, ek weet julle is baie hartseer, maar ek los julle nie as wese agter nie. Ek stuur vir julle die Heilige Gees. Die grootste geskenk ooit. En die kerkwêreld het ongelukkig afgeplat en ons het begin die Heilige Gees totaal demp. Hy moet tog net nie vanmôre beweeg nie, want my hoender gaan nou braai in die oond. Hy moet net nie vanmôre beweeg nie, want weet jy, ek het 'n ete afspraak. Kan ek maar 'n hou ingooi. Dis bly die blou biljet verloor. Is ek 'n patriot? Natuurlik is ek 'n patriot. Skryf vir die leeu's. Okay. God wil die uiterlike siel van die mens breek. Hy wil deurbreek sodat die innerlike siel gevul kan word deur die Heilige Gees. En dan kan hy alle beperkings breek in jou lewe. Jy sien, sonder die gebrokenheid van die uiterlike mens kan die innerlike jy nooit na vore kom nie. Dat God nie kan verheerlik word nie. Ek hoop wat ek vir jou sê maak sin. Ek het dit neergeskryf om dit reg te kan sê. Baie belangrik, God wil alles seën in jou en in my lewe. En die enigste manier hoe God kan seën is gebrokenheid. Hoe vreemd dit vir jou mag klink. Jesus was totaal gebreek. En moenie vir my vra vanmôre om God te vir jou te verduidelik nie. Ek kan nie. Maar Jesus moes daai pad loop. Hy moes in benoudheid lê in die tuin, hy moes gesê het, ek is so benoud, kan hierdie beker nie verbygaan nie. God sê nee. Hoekom doen hy dit?
Want hy wil homself, God, sy gees in jou sit. Hy wil hê ek en jy moet kom tot volmaaktheid. Want die dag as ek en jy voor hom instap in die ewigheid, kyk hy na ons met goddelike oë. En hy sien nie meer die gebreke en die gebreke van die mens nie. Hy sien die volmaaktheid van Christus in hom. Jy sien, maar die sielsdimensie, die vleesgedeelte, is die gedeelte wat gebreek moet word. En gebrokenheid is sy manier van seën. Dis sy geur, dis sy teenwoordigheid, dis sy salwing, dis sy oorwinning. Het jy al gesien, wanneer jy hartseer is jy nooit braaf nie. Wat wil God vir ons sê? As jy swak is ek sterk. As jy swak is ek sterk. Wanneer jy voel jy kan nie meer nie, dan gaan ek jou wys wat kan ek doen. En sien, dis 'n totale afhanklikheid van die gees van die lewende God. En dis wat hy vanmôre wil hê, ontvang dit. Ontvang hom. Ontvang my, sê God. Ontvang my gees. Hy's onbeperk. Hy's alomteenwoordig. Hy's kragtig. Hy's onoorwinnelik. Is dit nie waar kind van God veronderstel is om te lewe nie? In totale oorwinning. Dis hoekom Jesus gekom het, dat ek en jy in oorwinning kan lewe. Maar die kind van die Here, ons sukkel om in oorwinning te kom. Ons kom nie daar nie. Ons sukkel. En die Here God sit in die hemel, en ek praat menslik, hy skud sy kop. Hy sê, hoekom? Ek het my gees. Maar weet julle wat is die probleem? Ons ontvang nie. Hoekom nie? Want ons is of bang, of ons besef nie die erns van die evangelie. Ons besef nie waaroor het alles van die begin af gegaan nie. En hierdie pad is vir jou en vir my besprinkel met die Jesus se kosbare bloed. En daarom ons gedagtewêreld moet gevang word met goddelike gedagtes. Johannes kom, hy sê in hoofstuk 6 vers 63. Dit is die gees wat lewend maak. Hoor net wat hy sê. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek, is gees en is lewe. In die oomblik wanneer God met jou praat, wanneer die gees praat, wanneer die Bybel praat, is dit gees, dis lewe. Wat is lewe? Ons almal wil lewe. As ek vir jou vra, wil jy nou gaan lê ernstig op 'n hoopie en doodgaan, gaan jy sien hoe kom die instink in. Nee, ek wil nie doodgaan nie. Jy sien, ons wil in die aardse, wil ons lewe, ons wil bo uitkom, ons wil wen, ons wil nie die handdoek ingooi nie, maar in die geestelike kant, keep ons af. Want ons het verleer om in die gees te wandel. Pinkster moet terugkom kerk toe. En ek is half bevrees. En ek sê dit met die grootste respek. Die Bybel sê, dit kan dalk nie meer nie. Omdat die liefde van die meeste verkoop. Omdat die afval by my huis begin. En dan het hierdie einste Jesus die woord gevra, gaan ek nog myself kry? Hy het dit gesê, gaan ek nog geloof kry? Gaan ek myself nog in die kerk kry? Touching Jesus. Al wat is die eis? Glo. Only believe. Only believe. Hou op met jou werke. Hou op om te dink jy kan God beïndruk. Jy kan nie. Jesus het hom klaar beïndruk. Hy het alles gedoen vir jou, vir my. En as die uiterlike mens gebroken is, sal die dinge van die vlees in die wêreld buite bly, en dan is daar nie meer hierdie dinge wat jou omkrap, in jou emosie, in jou gedagtewêreld nie. Ja, hierdie man vir my wil nie die Here dien. Ja, hierdie kinders, dis nie jou probleem nie, is God se. Gee oor, ontvang sy woord. Wat sê sy woord? Bid vir daai ou wat nie die Here dien nie. Dit is nie jou werk om hom te red nie, God sal. Bygesê, as hy gered moet word. Bygesê. Nie almal word gered nie.
En jy kan so 'n nagging wife word, dat jou man nooit weer die Here wil dien. En jy kan so 'n nagging vrou word, of man word, dat jou vrou nooit meer die Here wil. En daai bloed gaan vir jou handgeis. Want wat probeer jy doen? Jy is nie die saligmaker. Jy is ook nie die redder nie. Jou werk, bid. God doen die werk. Daar kom afstand tussen ouers en kinders, omdat die ouers altyd gedweep het. Die ouers het vir die kinders gesê, julle moet nie so maak, julle moet nie so maak, julle moet nie so maak, maar vanaand lê pa maar op die dansvloer. Julle moet nie so maak nie, dan vanaand gaan die pa en die ma, hulle gaan wild, hulle het 'n lekker party, hulle kuier, môre moet die kinders in die kerk wees. Pa laai kinders by die kerk af, maar hy sit sy voete nie in die kerk nie. Jou kinders gaan vir jou handgehuis word. O, Here, ek het daarom gekyk dat my kinders, man, regtig, dis die swakste voorbeeld. Romeine 8 kom, hy sê in vers 4. Hy sê, as die vlees daar dood is, sodat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Verstaan net gou iets nou van die wet. Dan gaan jy nie meer hierdie dinge hê van, maar ek moet nog die wette onderhou nie. Hierdie wet is in jou hart geskryf. Kyk, is nie meer uiterlik nie. Hoekom nie? Die uiterlike is dan nou dood. Die vlees is dood. Die wet is dood, uiterlik. Die innerlike wet het begin opstaan, want nou sê hy sê dat die reg van die wet vervul kon word. Wat het Jesus gesê? Ek het nie die wet kom ontbind nie, ek het hom in vervulling gebring. Selfe wet, hy is in jou hart. Hy is nou innerlik. Deur die Heilige Gees word hierdie wet vir jou 'n wonderlike werklikheid en 'n blydskap. Alright, dan sê hy in die volgende in vers 2, ek dink het ek gevra. Ja, want die wet van die Gees van die lewe, hoor wat sê hy, die wet van die Gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemet van die wet van die sonde en die dood. Hoekom? Die innerlike wet, die Heilige Gees, die krag, die salwing, het die uiterlike wet doodgemaak. Het die vlees doodgemaak. Nou stap ek nie meer in die vlees nie, ek stap in die Gees. Ek leef uit die Gees. Ek leef vanuit my oorwinning, vanuit die Gees. En dan gaan ek na vers 5 toe. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelik. En die aarde is vandag vol van vleeslike dinge. Dis al. Wat jy sien, koop jy met die oë, wat jy sien, wil jy inneem, jou siel neem dit in, en as die Gees van God nie in beheer is nie, kom sit al daai goed in jou vleeslike dimensie. En dit maak hierdie band om jou kop al hoe vaster. Sien, dis jou en my verantwoordelikheid om ons te onderwerp aan die Heilige Gees, sodat ons God kan behaag. 2 Timoteus 2 kom, hy sê in vers 21, as iemand hom dus hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Hoor jy wat sê hy? As jy jou hiervan deeglik reinig, is jy en ek 'n voorwerp tot eer. Dan moet jy mos in oorwinning wees. Dan moet jy mos gelei word deur die Heilige Gees. Dan moet jy mos weet wat jou autoriteit. Dan moet jy mos weet, nou gaan ek vir hierdie ou bid, soos gisterand genoem is, in die mall. Ek sal vir hom bid. Daar kan 100 mense verbyloop. Ek bid vir hom. Spreek lewe, ek spreek genesing. As jy by 'n ou in die mall verbyloop en hy kom met so 'n mangbientjie daar en die Heilige Gees sê vir jou bid vir hom, dan sê jy o hel nee. Want ek gaan vir my 'n voel maak. Sien jy wie se in beheer? Jy. Dis nog die ek. Daai ou kom in die Gees van die Here lê in jou hart, bid vir hierdie ou, dan vra jy nie
Hemelgat hierdie, jy bid, dis al wat jy doen. God doen die werk. In die kerk, ons het dit verloor. Ons het dit verloor. Dis 'n tragedie. Ons moet terugkom op daardie plek. Numeri 22. Baie bekende verhaal, ek wil gou 'n stukkie net hier uithaal, vanaf vers 21. Toe maak Bileam die môre klaar en sal sy esel in op en hy het weggetrek saam met die vorste van Moab. Okay, maar die toorn van God het ontvlam, omdat hy weggetrek het en die engel van die Here het gaan staan in die pad as sy teeparty, terwyl hy op sy esel ry en sy 2 dienaars by hom was. God sê vir hom, jy gaan nie saam met hulle nie. En toe kom daar so 'n klein gappie. Geld raak betrokke. En hy gaan vra prakties weer vir die Here, moet ek nie maar saam gaan nie? En God sê gaan. Jy sien, as die Here sê nee, sê hy nee. As die Here sê ja, dan sê hy ja. Moenie hom probeer in 'n hoek druk. Okay, want dis nou 'n groot les wat hy hier moes leer. Hy sê daar vers 23, en die esel het die engel van die Here in die pad sien staan met sy ontblote swaard in sy hand. Daarom het die esel die pad uitgedraai, die veld ingeloop. Maar Bileam het die esel geslaan om haar na die pad te stuur. Hoeveel keer vat jy die pad byster? Hoeveel keer wil jy hom nog byster? Hoeveel keer wil jy nog pak gaan kry? Hoekom slaan God ons? Ek noem dit in my terme. Omdat hy jou lief het. Omdat hy sê, ek is nie tevrede nie. Ek hou nie van wat jy nou doen nie. Ek gaan jou so 'n bietjie tot stilstand bring. Here, nou is die Here baie kwaad vir my. Nee, jy moet vir jouself kwaad. Dis jy. Want die vleesmens bly in beheer. Daarop gaan die engel van die Here in 'n holpad tussen die wingerde staan, 'n muur diskant, 'n muur ander kant. Met ander woorde, wat gebeur? Hierdie ou wil om al die dinge kom. Ouens, ons gaan nie, daar's een pad na die Vader toe. Dis deur Jesus Christus. Jy gaan nie so om nie, jy gaan nêrens gaan jy God flous nie. Jy gaan hierdie pad stap. En hy sal vir jou in 'n hoek vat, al is jy op 'n donkie. En hoekom sit jy op 'n donkie? Want 'n donkie is 'n strande ding. Maar die ou wat op die donkie sit, is meer as strand. En toe die esel die engel van die Here sien, baie interessant, druk sy haarself teen die muur en druk ook Bileam se voet teen die muur, daarom het hy haar weer geslaan. Jy onnoosele donkie, plaas hy sê jy onnoosele Bileam. Nou maak jy my voet seer. Hoeveel keer kry jy 'n bietjie pyn, 'n bietjie eina, omdat jy nie doen wat God sê jy moet doen? Alright? Nou interessant, die esel sien die engel. Ouens, ons is besig om met oogklappe vandag deur hierdie wêreld te gaan. Ons kyk na die gebeure, ons kyk wat vir ons gesê word. Daar's goed wat nou weer vir ons gesê word van dis 'n nuwe variant van die COVID wat kom. En ons skrik ons boeglam. Want hulle sê, wat het God gesê? Deur my wonde is daar genesing. Maar ons is so skape wat in 'n hele wêreld wat in 'n drukgang is, wat net alles aanvaar wat vir ons gesê word. En die engel van die Here het weer verder gegaan en bly staan op 'n nou plek waar geen pad was om regs of links uit te draai nie. En ek wil vanmôre vir jou sê, as jy die vreesde mense nie gaan kruisig nie, sal God jou op 'n plek vat waar jy nêrens gaan verbykom. En dan het jy en ek die keuse. Ja, gaan luister. Nee, gaan nie. Joune. Jou keuse. OK. Toe die esel die engel van die Here sien, gaan sy onder Bileam lê. Daarop het Bileam baie kwaad geword en die esel met 'n stok geslaan. Kyk wat maak geestelike blindheid. Jy gaan nou al die blame skuif. Nou is dit blame shifting. Dis nie ek nie, dis daai een.
Dis nie ek nie, is daai een. Dis nie ek nie, is daai. Dis nie ek nie, is my omstandighede. Dis nie ek nie, is die regering. Dis nie ek nie, is die finansies. Dis nie ek nie. Nou slaat hy hom met 'n stok. God het baie geduld. Hy het baie geduld. Alright. Maar die Here het die bek van die esel geopen en sy sê vir Biljam, wat het ek jou gedoen dat jy my nou al 3 maal geslaan het? Ek hardloop my flipping bene stomp as 'n donkie met my praat. Ek sal sê hier's 'n demoon in hierdie blerrie ding. Maar kyk hoe blind is Biljam. En ek wil vanmôre God vra om ons blindheid af te haal. Daarop antwoord Biljam die esel. Hy gaan in 'n gesprek met 'n donkie. Hy sê vir die donkie, omdat jy die spot met my drywe, was daar maar 'n swaard in my hand, het ek jou sekerlik doodgeslaan. En ek dink 'n donkie kon op sy agterpoot en sê, kom draai boetie. God moes eintlik bietjie meer humor aan hierdie ding gegee. Daar's mos so 'n prentjie ding gewees van Shrek, ek dink. Donkie. Dink hulle het seker maar die Bybel uitgehaal. Hy praat terug, maar hy hoor nie die stem. Ouens, hoor ons vanmôre. God se stem wat sê, ontvang. Dis so maklik, ontvang. Maar Here, wat moet, jy moet niks doen nie, moet ontvang. Ja, maar niks mars nie. Wees oop en ontvang. Ja, maar ek is nog nie skoon nie, dis nie jou werk nie, is God se werk. Jy en ek gaan nooit skoon kom nie. Nooit tot hy ons kom haal nie. Maar die proses van skoon is sy werk. En as hy besluit, ek gaan my gees in jou sit, dan gaan hy sorg dat sy gees al hoe heiliger in jou word. En dis die gesprek aan die gang, die esel sê vir Biljam, is ek nie jou esel waar jy jou lewe lank opgery het tot vandag toe nie? Was dit ooit my gewoonte om so met jou te doen? En hy wragtig, hy antwoord hom nee. Maar hy dink nog steeds nie, wat praat hierdie donkie met my? Nee, eintlik was jy 'n baie oulike gehoorsame donkie. Vra God se gees nie vanmôre dieselfde nie. Is dit nie ek wat jou hele lewe lank lei? Is dit nie ek wat jou gedra het nie? Is dit nie ek wat jou versorg het? Het ek jou ooit skade gedoen? Dan is jou antwoord nee, Here. Maar ons word kwaad vir hom, wanneer hy ons berisp. Dankie Here, toe open die Here die oë van Biljam, sodat hy die engel van die Here in die pad kan sien, met sy ontblote swaard in sy hand, en hy het gebuig en op sy aangesig neergeval. Wanneer jy onder die hand van God kom, moet jy hom vra, moenie die hand afhaal. Dit is die veiligste plek vir jou en vir my om te wees. Onder sy hand. Dis 'n swaar plek. Dis 'n moeilike plek. En dis nie omdat God daar met vermaak staan met sy hand nie. God se heerlikheid is daar. En daar waar sy heerlikheid is, kan jy nie opstaan. En daar is die plek waar hy wil hê ek en jy moet wees. Totale afhanklikheid van hom. En die engel van die Here vra hom, waarom het jy jou esel nou al 3 maal geslaan? Kyk, ek self het uitgegaan as 'n teeparty, want jou weg loop gevaarlik, styl in my oog. Kom die finale waarskuwings. Ouens, ek wil vir julle vanmôre sê, ek is nie 'n doemprofeet. Dink julle ken. Ons het 'n liedjie gesing. In die middel van die storm. Rooikappie se naam word genoem. Sop vanmôre. Sop vanmôre. In die middel van die storm. Moenie laat God vir jou sê, jy raak nou 'n stilte in my oog. Jy raak 'n vermoeienis vir my. Ek sê nog al die jare
ons land gaan wakker skriks die moeilikheid kom. Sneller as wat ons dink. Hierdie oefenlopies van die paaie wat hulle so toemaak, net tyres brand, is 'n oefenlopie. Weet julle wat het ons gedoen? Alweer gewoond geraak. Gaan kyk op 'n groep. Ek is op een groep. Die mense is so bang, so onseker. Hulle is in die oggend as hulle opstaan om werk toe te ry Johannesburg toe, vra hulle of die pad veilig is. Vra hom nie. Pleit nie sy bloed nie. Maar ek wil by 'n ander hoor wat dalk al gery het Johannesburg toe, is die pad daarom vir my oop. William, jou donkie, is slimmer as jy. William, kry klaar met jou donkie maniere. Maar hy sê vers 33, maar die esel het my gesien, en nou al 3 maal voor my uitgedraai. As jy nie voor my uitgedraai het nie, het ek jou al te seker gedood, en die donkie laat lewe. Is dit God se wil dat 'n mens moet doodgaan? Nee. Maar hier sê ek, jou laat gaan, sal die donkie spaar. Want jy's dom as strand. Jy's moedswillig. Toe antwoord William die engel van die Here, ek het gesondig, want ek het nie geweet dat u teenoor my in die pad gestaan het nie. Maar nou, as dit verkeerd is in die oë, sal ek teruggaan. Kom ek dink, bely, ek het gesondig. Here, as dit verkeerd is, vergewe my. Here, breek my wil, breek my vlees, sodat my gees u kan sien, sodat ek God kan behaag in alles. En die engel van die Here sê vir William, gaan nou saam met hierdie manne. God sê nee, nou sê hy, gaan saam met hierdie manne. Maar net die woord wat ek jou sê, dit moet jy spreek. So het William dan met die vorste van Balak saamgegaan. En dan kom daai gedeelte waarmee ek begin het. Jy mag hulle nie vervloek nie. Wat het ons regering Saterdag, Vrydag gedoen? Rooikappie aan die voorpunt. Sy woorde, groot nuus. Wie gee Israel die reg om Iran aan te val? Wie gee Israel die reg om te besluit saam met Amerika dat kernwapens nie gebou mag word? Die ding is so dom soos nog nie. Hy's dommer as 'n donkie, want hy weet nie wat sy moeilikheid kan dit bring nie. En God weet, William het nog nie klaar geluister. God weet, William het nog nie mooi gehoor nie. Want vorentoe kom daar weer 'n vraag van geld. Gaan lees bietjie die verhaal. Vorentoe kom daar weer van dit. Jy sien, die proses van God is nie altyd oombliklik nie, maar dit hang vanmôre van jou en van my af. Wanneer God sy hand op jou en my is, om die self te breek, is dit nie volgens my wil nie. As daar iets is wat u nie behaag nie, laat u wil geskied. Nie myne nie, u wil. Right, dis God se voorwaarde, dis wat Jesus geleer het in die gebed. Dan kom hy daar en hy sê vir ons in Hebreërs 4 vers 12, want die woord van God is lewend en kragtig, skerper as enige tweesnydende swaard, dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. So, is die vleesdimensie steeds in beheer? Dan bly jy onstapbaar. Dan bly jy sukkel om in oorwinning te kom, want die gees van God spartel om oor te neem. Hy spook om oor te neem. Daar's 'n gedurende stryd. Paulus sê dit baie duidelik vir ons in die woord. Daarom die toestand van jou innerlike sielsmens word jou uiterlike geesbeheerde mens. As jou eie wil breek, sal God deurbreek. Filippense 3 vers 3 skryf Paulus, want ons is die besnydenis, ons wat God in die gees dien en in Christus Jesus roem en nie op die vlees vertrou. Besny. Alright, wat is in die begin gesê?
Al die manlike moet besny word. Uiterlik. Nee. Ek het eendag 'n argument met 'n dominee gehad. Groot teoloog, hy's 'n dokter. Sê vir my, ja, maar ons moet besny word, die woord van die Here sê. Ek sê, dan gaan al die vrouens hel toe, want hulle word nie besny nie. Toe sê hy kwaad van my. Jy sien, die besnydenis is in die gees. Met ander woorde, die Heilige Gees, die swaard van God, sny die vlees uit. Sodat ek en jy in die gees kan bly. En daarom vertrou ons dan nie meer op die vlees nie. Jy sien, dan kom sy belofte van ontvang. Ek en jy moet gelei word deur die gees na daardie plek. Maar as ons dit nie gaan wag op die Here nie, as ons dit op ons eie opinie en oordeele wil doen, op ons eie self wil staat maak. En God het met jou 'n plan, en jy wil jouself bly regverdig, sal God verwoesting bring. Kan ons hierdie ding vanmôre uitklaar? Dis 'n God van liefde. As 'n regverdige God. Dis 'n God wat sê, ek duld dit nie. Dis 'n God wat ergens vir jou gaan sê, jy is besig om 'n stilte in my oog te bring. Ek wil jou die oogappel maak, maar jy is besig om God se siel te vermoei. En daarom gaan hy doen wat hy doen. Dankie Here, om jou te red. Sonder jou tantrums wat jy altyd wil gooi. Daarom laat God toe om jou uiterlike harde dop stikkend te kap. En dat dit vanmôre jou plek word van een van die belangrikste lesse wat ons moet leer. Nederigheid. Ons gaan terug na die donkie toe. Kyk, o Sion, jou koning kom. Nederig op 'n donkie. Ons het verwaand geraak. Ons het hoogmoedig geraak. Ons het vol van onsself geraak. Ons het onsself nie ontledig om ons te verneder onder die kragtige hand van God. Hy sê, verneder jy jou onder die kragtige hand van God en hy wil jou verhoog. Hy sal jou verhoog. Hoe verhoog hy jou? Hy maak jou nie 'n superstar nie. Nee, God word al hoe meer sigbaar in jou lewe. Al hoe meer, al hoe meer, al hoe meer. Dis meer van Jesus, minder van my. Tot jy op daai plek kom waar jy sê, niks meer van my nie. Niks meer van my nie. Alles net van hom. En dan kan ons uitroep, o God, ek kan nie op my eie doen of bereik wat net U kan doen nie. Ek is swak, ek is niks. Word U meer, stort U Gees in my lewe uit. Handelinge 2, ek sluit af, vers 37, vers 38. Hy sê, toe hulle dit hoor, wat het hulle gehoor? Hierdie evangelie, waaroor ons al 2000 jaar praat. En ek het vanmôre vroeg vir die Here gevra, wat is die nut van hierdie week se reeksdienste? Wat is die nut van 'n preek vanmôre? As God nie toegelaat word in jou lewe nie. Dan het gisterand mooi genoem. Hoor baie preke, so what? So what? Maar hier's 'n ander gesprek. O Petrus. Hierdie keer staan hy op, vol van die Gees. Want voordat hy gevul is met die Heilige Gees, is hy by sy pelle. Ons is mos almal pelle. Hy sê vir hulle, jong, weet julle wat, ek gaan vis vang. William se donkie gaan op my ou manier terug. Ons gaan vang vis, ja, jy gehoor wat sê die woord, almal sê, ons gaan saam mee.
En toe Jesus opstaan, hy praat met hom, hy sê vir hom, het jy my waarlik lief? Ouens, ek vra julle vanmôre, het jy hom waarlik lief? As jy uitverkoop, is jy verlief op hom? Toe Petrus opstaan, toe sê hy vir hulle, hierdie Jesus, hoor wat sê hy, wat julle gekruisig. Nie hy nie, die blom is weg. God het hom vergewe. Hy's skoon. Hy's gewas in die bloed. Hy's gevul met die Gees. Hy was die verraaier. Hy het gesê ek ken hom nie. Maar hier sê hy, julle wat weier om te glo, het hom gekruisig. En vandag kruisig die wêreld steeds hierdie Jesus, want hulle glo nie in hom. En ongelukkig dalk 3/4 van die kerk op. Ons dien hom, ons dink, maar waar is die Gees? Jy kan God nie dien nie, jy kan hom nie bereik sonder die Gees nie. Jy kan nie, want God is totaal in 'n ander dimensie. Hy's Gees. OK? Hy sê hulle is diep in die hart getref, het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? Dan antwoord hy, Petrus sê vir hulle, bekeer julle, laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Ja, maar Here, ek moet gaan werk. Nee, bekeer jou, doop, jy sal die gawe ontvang. Bekeer jou, doop, kry klaar, jy sal die gawe ontvang. Bekeer jou, doop, jy sal dit ontvang. Wat moet ek gaan doen? Niks, ek kan nie. Moet gehoorsaam wees. Net gehoorsaam. Is dit so maklik? Ja. Hoekom sê hy vir kinders glo? Glo soos 'n kind. Wat glo jou kind? So by the way, gelukkige Vadersdag. Mag ons Vader se hart vandag verbly. Wat 'n Vader het ons nie. Wat 'n unieke God het ons nie. Ons het niks gedoen nie. Hy het alles gedoen. Hy het sy seun gestuur. Hy het die gawes gegee. Hy gee ons die Gees. Al wat hy vir jou en vir my sê. Oh. Dan maak dit nie goed genoeg nie. Hou op die leen glo. Nie een van ons is goed genoeg. Maar wie wat? Hy het 39 jaar terug vir my sy Gees gegee. En ek was vrot. En ek het gedink, ek sal hierdie ou nie eens 'n yskriem in die winter gee. Maar God gee sy beste. Hy gee sy allerbeste. Ontvang, ontvang, ontvang. As jy bereid is om op te breek voor God, sal jy sy belofte ontvang. En vanmôre druk ek almal van julle in 'n blik. Ek kan nou sê, ons gaan huis toe, ons gaan nie oor bid, die helfte van ons gaan nie. Ek wil julle vanmôre almal op die spot sit. Ons gaan na 'n lied luister. En as die Heilige Gees jou oortuig het vanmôre, wil ek doen wat die woord vir my gee, wat die Here vir my gister die woord gegee het. Ek moet doen wat Paulus doen, ek gaan jou salf. Ek gaan vir jou een woord sê, is al. Ontvang. Dis vanmôre in jou vermoë om te ontvang. God kan nie vir jou ontvang nie. Jesus kan nie vir jou ontvang nie. God gee. En God sê vanmôre, ontvang. Of ontvang hom nie. Nee, dit nie. Dis God se Gees. Dis die persoon van die Heilige Gees. Sy belofte, daar Petrus dit bevestig, vir almal. Vir almal. Julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. So moenie vanmôre dink, o, nou moet ek in tale preek. Niks van hierdie goed nie. Stel jou oop vir die Heilige Gees. Weet julle wat gebeur dan? Hy doen wat God wil doen. Hy sien nie uit in 20 jaar vorentoe nie. Hy vat jou dag vir dag vir
vat jou tree vir tree. En die Heilige Gees vat jou in 'n staat van volwassenheid. Soos jy groei, staan met die Heilige Gees, nie in jouself. Kom ons maak dit ons oë toe. Liefie, sit vir ons daai liedjie aan asseblief. En as jy vanmôre voel, jy wil kom vir gebed, al wat ek vir jou vanmôre gaan bid ontvang. Gaan nie vir siekte bid nie, dis nie waaroor Pinkster gaan nie, dit gaan oor die uitstort van sy Gees in jou lewe. Bid vir niks vanmôre, behalwe vir 'n ontvanklike Gees. Baie dankie.